Liewe susters en broeders, jong mense en kinders, liewe vriende, hartlike goeiemôre by ons vierde Sondag in Adventtyd erediens. Ek wil aan almal wat verjaar het, ons opregte seënwense aan u toebid en mag die Here vir julle ryklik seën en mag hy sy hand oor julle hou. Ek gee altyd die alombekende teks uit Jesaja 43 vers 1. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Ook 'n woord van hartlik geluk aan almal wat huweliks herdenkings gehad het. Mag julle groei in die liefde en in die besondere genade wat die Here aan julle geskenk het. Ons wil ook vir diegene wat in die week getrou het aan Selwyn en Selwyn Kusne en Esmeralda Titis, wat op die 16de getrou het aan Nathan Philander en Aisha Nat, wat die 18de in die huwelik bevestig was, en ook aan Sipo en Justine Jagers, wat gister getrou het. Mag die Here julle grondgebiede vermeerder, mag hy sy seën oor julle uitstort, sy hand oor julle hou, sodat geen onheil of smart julle tref nie. En nou Psalm 127 sê, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs die wat daaraan bou. As die Here die huwelik nie bewaar nie, te vergeefs die waker. Alle seën en voorspoed vir julle. Ons dink ook aan ons siekes, aan broer Douris, Carolus Douris van wijk 12, wat in Westvleer Hospitaal is. Ons dink ook aan suster Anna van Lou, wat in Vincent Pelotti Hospitaal is. Ons dink ook aan Dominee Tromp, Henry Tromp in die VG-kerk Galvindale, wat ook siek is. Ons dink ook aan Dominee Joanne Rosant, Weermagkapelaan en ook leraar van die VG-kerk Kimberley Noord, wat ook siek is. En ons dink aan die vele ander, waarvan ons nie bewus is nie, dat die Here ook sy hand van genesing oor elkeen van julle hulle lewens uitgestrek sal hou, dat God hulle sal aanraak en dat God met hulle lewens so bemoeienis maak. Mag die Here ook in sy groot genade ook op die voorrand van Kersfees vir ons ryklik seën. Kom ons word stil voor die Here. Ons begin, ons voortsetting en ons volleinding is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Is in die naam van die God wat trou bly tot in ewigheid. Is ook in die naam van die Here wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk van God die Vader deur Christus ons Here en ryklik vermenigvuldig deur die werk van sy Gees. Amen.
Susters, broeders, jong mensen, vrienden, ons skriflesing kom uit Psalm 85. Al daardie verse. Kom ons bid saam. O Christus, ons verlange, U het ons heil gebring. Sal nooit ons jubelsange U lof na waarde sing. U lof vervul in welbeha ons harte met U gees. Skenk ons in hierdie dag 'n ware Christusfees. Soos kinders met Hosannas hul koning bly ontmoet en Sion sy Messias met jubels kon begroet. So wil my lied U vrede heerskappy besing, my lof en dankgebede U juigend hulde bring. Amen. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, Psalm 85. U het, o Here, 'n welbehaag gehad in U land. Die lot van Jakob het U verander. U het die ongeregtigheid van U volk weggeneem, al sonde bedek, Sela. U het al U gegrimmigheid teruggetrek, U het U van die gloed van U toren afgewend. Herstel ons, o God, van ons heil, en maak tot niet U grimmigheid teenoor ons. Sal U vir ewig teen ons toornig wees, U toren laat duur van geslag tot geslag. Sal U ons nie weer lewend maak, sodat U volk in U bly kan wees. Laat ons U goedertierenheid sien, o Here, en gee ons U heil. Ek wil hoor wat God, die Here, spreek. Ja, Hy spreek vrede vir sy volk en vir sy gunsgenote. Maar laat hulle nie tot dwaasheid terugkeer nie. Gewis, sy heil is naby die wat hom vrees, sodat die heerlikheid in ons land kan woon. Goedertierenheid en trou ontmoet mekaar. Geregtigheid en vrede kus mekaar. Trou spruit uit die aarde en geregtigheid kyk uit die hemel neer. Ook gee die Here die goeie en ons land lewer sy opbrengs. Geregtigheid gaan voor hom uit en dit let op die weg van sy voetstappe. Dit is die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord hoor en nog gelukkiger is die wat daar volgens leef. God het in Christus Jesus die lewe vir ons nuut gemaak, sodat ons die vreugde daaruit kan geniet. God het in Christus Jesus die lewe vir ons nuut gemaak, sodat ons die vreugde daaruit kan geniet. Dit is ons tema tydens die vierde Sondag in Advent. Vandag se Sondag staan bekend as die Sondag van liefde. Die mees algemene simbool is die hart. In 'n wêreld vol hart liefdeloosheid, in die sogenaamde dog eat dog wêreld vol achterdog,
en jaloesie is onvoorwaardelike liefde 'n ongekende begrip. Dit is 'n droogbeeld van naïewe mense wat naïewe mense nastreef en tog die een ding waarna die hele wêreld smag. Ons is geskep na die beeld van die God van liefde. Ons is geskep om lief te hê. Maar in hierdie onvoltooide skepping sien ons net stukke van hierdie volmaakte liefde. God se koninkryk van liefde wat hier is en tog nie 'n voltooide realiteit is nie, kan voorgestel word deur 'n onvoltooide skildery of musikaal deur 'n lied waarvan die laaste note nie gespeel word nie. Vir die orkes van u gemeente klink dit bekend, nie waar nie. Advent is nie dieselfde as Kersfees nie. Dit is 'n tyd van verwagting, 'n tyd van voorbereiding op die koms van Christus. Want die woord Advent beteken letterlik koms. As Christene vier ons nie Advent het asof Christus nog nie gebore is nie. Ons vier dit met die wete dat Christus gekruisig is en opgestaan het. Toch ervaar, vier en verkondig ons in die tyd iets van die hoop waarmee Israel in donker tye op die koms van die Messias gewag het. Advent is dus 'n terugkyk na Israel se messiaanse verwagting en 'n vooruitkyk na die wederkoms as finale triomf of oorwinning van Christus oor die magte van die dood. Wat met die gebeure van Paasondag 'n werklikheid geword het. Advent is dus gevul met die atmosfeer van verwagting. Ons verlang na die koms van die Seun van God. In die middel van die moderne mens se verstaan dat wag 'n vermorsing van tyd in ons gejaagde samelewing en wêreld is, wil Advent ons tog leer om geduldig te wag op die Here. Om te wag word 'n kuns waarin geleer word dat soos in die geval van die swangerskap niks van waarde tereg kan kom sonder 'n tyd van stille ontwikkeling nie. Psalm 85 is waarskynlik vir baie van ons 'n onbekende psalm. Tog is dit 'n verrassende, wonderlike Advent psalm waarmee u vandag daarna luister maklik kan identifiseer en wat goeie nuus aan mense bring wie se omstandighede nie so goed is nie. In 'n gebed waarin die hulp van die Here gevra word, word daar dikwels eers 'n terugblik op die verlede gegee. Dit kan selfs 'n loflied tot eer van God wees, omdat hy magtige dade verrig het. In sekere opsigte is dit ook 'n uitspraak van vertroue in die Here.
Want God het sy goedheid teenoor sy land. Dit is die land wat hy aan Israel gegee het op 'n besondere manier bewys dat hy sy volk as te ware 'n nuwe toekoms wil gee. Voor die ingrype van God was die situasie hopeloos. Die toekoms het moontlik geword nadat God hulle sondes vergewe het. Sonde is beskou as 'n swaar las wat deur die mens gedra word. En wanneer God vergewe het, straf hy dit nie weer nie, meer nie. En sy woede en gloeiende toren bedaar. Die ballingskap as die moontlike konteks vir die ontstaan was as die moontlike konteks van die Psalm gesien. Babyloniërs het Juda aangeneem. En die twee stamme van Juda finaal in ballingskap weggevoer as straf vir hulle volhardende sonde. En in ongeveer 538 jaar voor Christus het 'n oorblyfsel met groot verwagting saam met die ander uit ballingskap teruggekeer. Die volk het die teologiese verstaan dat hulle sondes vergewe is, het hulle dit so blymoedig aanvaar. Vandaar in vers 3, aan die einde van die vers, die woord Sela, U het die ongeregtigheid van U volk weggeneem, al hulle sonde bedek, Sela. In Jesaja 40 vers 2 staan daar geskrywe: Bring Jerusalem die goeie tyding. Sê vir hom sy swaar kry is verby. Hy het geboet vir sy sonde. Hy het van die Here volle straf ontvang vir al sy sondes. Nou weet ons uit die beskrywings van die profeet Haggai en Sagaria, as ook die geskrifte van Esra en Nehemia, dat dit beslis nie goed gegaan het met die groep Jode wat teruggekeer het nie, uit die ballingskap. Die skrywer en sy mense onthou wat God in die verlede gedoen het en waar hy goed was vir hulle. Daarom het die skrywer die vrymoedigheid om God eers aan die verlede te herinner toe hy hulle verlos het. En daarna volg die tweede gedeelte van die Psalm 'n kreet om hulp. Daar is natuurlik ook die konteks van die huidige hoorder van die Psalm. Elke gelowige kan goed identifiseer met die eerste twee dele. Namelijk die terugkyk op die verlede en veral die vaskyk teen die Here. Hiervan sê hy dat wanneer jy die werklike stand van sake in die wêreld om jou beskou, jy bewus van die groot afstand tussen God en mens en die van die gebroke werklikheid bewus daarvan word. Mense se persoonlike krisisse en geloofslewe as ook bekommernis oor gemeentes veral in die tyd van COVID-19, kan jy jou vereenselwig saam met die psalmskrywer
in die midde van die hede kom staan. As Nuwe Testamentiese gelowiges kyk ons in die besonder terug na die koms van die verlosser Jesus Christus. Sy kruisdood wat God op 'n besondere manier vir ons die verlossing moontlik gemaak het. Ons skuld is kwyt geskeld. En tog al leef ons as verlosters in Christus, ervaar ons nie elke dag die voorspoed en vrede van die Here nie. Daarom sien ons ook uit dat hy weer ook in ons eie situasies en lewens iets nuuts sal begin en kom doen. Verse 5 en 8 wil vir ons 'n geloofsbelijdenis van die psalmdigter, 'n pleitgebed en 'n smeking voorhou. Dit begin met: "Ag Here, help ons tog nou weer. Help ons tog asseblief, Here." En die psalmdigter begin met 'n geloofsbelijdenis, 'n belijdenis van dit wat God in die verlede gedoen het. Dit gaan hier oor die volk. Kan jy jou indink en selfs ook iets ervaar in jou eie lewe, liewe vriende, van God se goedheid en guns, van God se bemoeienis met jou en my in ons lewens? Was daar 'n tyd in jou eie lewe dat jy kon sê, "U was goed vir my, Here," en dat u so met 'n loflied kan uitroep en sê, "Dit is my loflied, dit is my roemtaal, wat ek my Jesus, my Heiland, kan bied." Ons is God se mense. Ons is die mense wie se skuld deur Jesus Christus kwyt geskeld is. Ons weet wie ons God is en wat hy kan doen. Want hy het dit al vir ons meer as 2000 jaar gelede gedoen. Let daarop dat die gelowiges net aan hulle self dink nie, maar ook aan die land, aan die tyd toe God goed was vir die land, toe God goed was vir ons bure, vir ons mense rondom ons. En toe ons gevoel het dat ons 'n nuwe toekoms in die land het. Maar nou gaan dit nie meer goed nie. As ons vandag ons situasie ontleed, moet ons eerlik wees en sê, dit gaan nie meer goed met ons in ons land nie. Dit gaan nie meer goed met ons met die intree van die coronavirus nie. Dit gaan nie goed met ons op geestelike gebied nie. Want ons, baie van ons het afgedwaal en ervaar dat dinge nie meer ontvaar die teespoed en is in vaar swaar kry. Maar dan kom die dringende oproep van die psalmdigter: "Ontferm u weer oor ons, o God, ons verlosser." Vers 5, vers 8 sê: "Skenk aan ons u reddende hulp, Here. Ag, help ons asseblief weer."
In die middel van hierdie pleitende gebed staan 'n sinsnede wat die spesiale kersgebed, wat ons spesiale kersgebed kan doen, kan noem. Vers 7. Wil U nie weer die lewe vir ons nuut maak, sodat U volk hulle vreugde in die land kan vind nie. Spesiale kersgebed. Maak ons weer lewend, sodat U volk U vreugde kan ervaar en beleef. Onthou U daardie mooi kerslied oor die goeie tyding, oor die blye tyding, vrede bringende kersfeestyd. Ons was diep verlore, Christus is gebore. Juig nou bly oor die Christenheid. Ons was diep verlore, Christus is gebore. Oor die vrolike, oor die salige. En dit is 'n blywende vreugde. 'N blywende vernuwing. 'N opkikkering van ons moe geestelike lewe en verwarde lewe. Wat ons kan besing. Blywende ware. Kerstyd. Elkeen en elke ander tyd het God ons lewens nuut gemaak. God doen dit alleen. Ons staan weer voor Kersfees oor minder as 'n week. Op Vrydag die 25ste Desember. Dis met dieselfde pleit dringende, aanhoudende geroep tot God, gebed tot God. Wil U nie weer die lewe vir ons nuut maak, sodat U volk, sodat ek volkome vreugde in U kan vind nie. Luister na my, help ons. Ek wil nie weer afdwaal nie. Moet my nie van U laat wegdwaal nie. Kom Here en maak bemoeienis met my lewe. Om dit net een sin is wat half uit die konteks lyk, kan ons in die versoeking kom om ons na die volgende troostvolle gedeeltes te haas. Maar hierdie sin is 'n hek waardeur ons eers moet gaan. Ons is bewus daarvan dat die terugkerende beballinge so besig geraak het met hulle eie belange dat hulle God en sy tempel op die agtergrond geskuif het. Haggai 1 vers 1 tot 10. Daarom moet ons ook hierdie sin goed hoor. God is die verlosser en kan help. Maar hy vra van ons getrouheid aan hom. Hierdie vers in vers 9 is 'n oproep om weer aan God toegewy te wees. Ook in die kerstyd. Eers dan kan ons met opgewondenheid die res lees, naamlik God se uitkoms vir Israel, sy uitkoms vir ons, sy nabyheid vir ons. Dat hy sy reddende mag in ons land, in ons lewens sal openbaar. Dat hy sal gee dit waarna ons ook vandag in ons eie land smag. Naamlik liefde, trou, geregtigheid en vrede.
Herstel ons, o God, van ons heil. En maak tog niet die grimmigheid teen ons. Vers 5. Laat ons u goedertierenheid sien, o Heere, en gee ons u heil. Spreek vrede vir u gunsgenote. U het, o Heere, 'n welbehaag gehad in u land. Die lot van Jakob het u verander. My liewe susters en broeders, jong mense en kinders, God kan mense, kerk, die land se omstandighede verander. Maar hy doen dit nie op bestelling nie. Ons kan God nie voorsê wat hy moet doen nie. Ons kan nie God se seën uitdeel nie. Net hy kan dit doen. Maar ons moet weet, hy kan. Want ons ken hom as verlosser en saligmaker. Ons moet sê dat ons God nie kan oorhaal om elke probleem wat ons het vir ons op te los nie. Die Bybel praat nie so van God nie. Maar ons weet tog dat hy die verlosser is, ons verlosser. Ons weet dat ons in sy hande is. Hy kan vir ons uitkoms gee. Ons moet dit eenvoudig en in opregtheid van hom smeek, in geloof aan hom vashou, as dit sleg gaan met ons. Wie van ons kan dit nie beamoen nie? Daarom smeek ons by God dat hy weer iets nuuts in ons lewens sal doen. Iets nuuts in ons kerk, in ons gemeente en ons land sal doen. En dat ons sal vashou aan sy woord. Die woord wat vrede bring, die woord wat heling bring, die woord wat herstel, die woord van God wat in ons die blywende vreugde aanwakker, verskyn tot ons redding, Here, sodat dit weer met ons goed mag gaan. Verskenk aan ons vergifnis en seën ons, sodat ons met groot opgewondenheid en enthousiasme na 'n nuwe hoofstuk, ook 'n nuwe geestelike lewe kan uitsien. Dis ons dringende oproep, verskyn tot ons redding. Op 25 Desember gaan ons weer vir die soveelste keer Kersfees herdenk. Kersfees in hierdie omstandighede van ons, in 'n werklike moeilike tyd, gaan ons Kersfees vier. Here, met die wete en oproep, Here, maak alles nuut in ons. Laat die herinnering aan die geboorte en die viering van geboorte van Jesus en die viering daarvan ons heeltemal verander. Laat dit vir ons 'n Christusgesindheid kom gee. Laat dit 'n Christusfees wees, Here, waar ons met ons geloofsbelydenis, met ons loflied oor ons mond kan sing. Kyk, ek maak alles nuut, sê God. Laat hom wat dors het kom, en hy sal vind, hy is my kind, ek is 'n God vir hom.
Mag ons so bid. Mag ons so uitleef. Want God het in Christus Jesus die lewe vir ons nuut gemaak. Sodat ons die vreugde daaruit kan vind. En ek sluit met die derde vers van ou Sion's gesang 37 vers 3 wat sê oor die vrolike, oor die salige vrede bringende kers feestyd. Dank God met verblyding vir die saalgetyding. Juig nou bly o saligheid. Dank God met verblyding vir die saalgetyding. Juig nou o Christenheid. Amen. Kom ons bely ons geloof in die Here. Ek glo in God die Vader. Die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het en wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. Wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ontvang nou met biddende harte die seën van die Here. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troos volle gemeenskap van sy Heilige Gees met u almal wees en bly van nou af tot in ewigheid. Amen. 'N geseënde Kersfees aan u almal.